Goeiemiddag julle, baie welkom by Kom ons gesels en vandag is natuurlik in Suid-Afrika Jeugdag. Nou ek het drie dogters uit verskillende ouderdomme en ek wil graag hulle opinies hoor ten opsigte van Jeugdag. Nou ons jongste een is Dannike, Dannike, hoe oud is jy? 8, ek word 9. En wat dink jy oor Jeugdag? Terwyl sy 'n bietjie dink, kom ons gaan kyk 'n bietjie na Kara. Kara is 14 jaar oud en sy is in graad 8. Kara, wat is jou opinie oor Jeugdag? Ek dink dit is goed dat ons dit vier, want as ma's en pa's en mans en vrouens gevier moet word, dan moet kinders ook gevier word. Goed, so vir jou gaan dit oor die viering daarvan. En dan, terwyl Dannike nog steeds dink, lyk dit vir my, vir haar is Jeugdag net 'n speeldag, want sy het vroeër vandag 'n maatjie hier gehad. Luka is 16 en het baie sterk opinies oor dinge. So Luka, kom ons hoor bietjie by jou. Wat dink jy van Jeugdag? Ek dink in die hedendaagse Suid-Afrika is dit baie belangrik dat ons onthou van die mense wat voor ons gekom het en waarvoor hulle geveg het, en dat Hector Peterson hulle geveg het vir 'n beter toekoms vir ons, en dat dit belangrik is om dit te vier om hulle herinnering lewendig te hou. So is daar volgens jou steeds 'n plek om Jeugdag te vier in Suid-Afrika? Ja, dit is 'n herinnering van waar ons kom en waarheen ons op pad is. Baie dankie julle. Nou ja, daar het julle dit. 3 interessante opinies, wel 2.5 en 'n giggel, maar ten minste is Jeugdag ook 'n lekker dag om met maatjies te speel. Ons gesels gou weer.